Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam, waar ons kyk na woorde van geloof, opbouwende geloofswoorde vir die tyd waarin ons leef. Iets van Efesiërs 2 vers 8 is baie belangrik, want ons oor geloof praat. Hy sê hierdie woorde, hy sê, dit is mos die genade wat julle verlos het, deurdat julle tot geloof gekom het. En julle verlossing kom nie uit julle self nie, maar is 'n gawe van God. Jy vra my, wat bedoel hy hier? Eerstens moet ek vir jou sê, hy sê, redding kom deur die geloof, en geloof kom deur genade. Ek en jy het nie altyd die vermoë in onsself om te glo nie. Geloof is 'n geskenk van God, is 'n vermoë van God, wat hy in jou hart losmaak, om bonatuurlike, onmoontlike goed te glo. En jy moet daarvoor vra. Ek en jy moet vra, Here, help my ongeloof. Here, my verstand, my brein redeneer so A, B, C. As ek koerant lees, sien ek dit en dit gebeur. As ek met mense meng, as ek goed sien, dan dis vir my so voor die hand ligging duidelik, dat geloof moet 'n bonatuurlike werk wees. Om te glo in 'n moeilike tyd is 'n geskenk van die Here, maar jy moet daarvoor vra. So, wat van? Jy sê, Here, dis vandag vir my moeilik om te glo. Is moeilik om te glo in die goedheid van die mensdom. Is moeilik om te glo in God. Is moeilik om te glo dat hy my gebede gaan hoor. Is moeilik om te glo dat ek 'n wonderwerk gaan kry. Wat van jy gaan na God toe en sê, Here, kom my ongeloof tegemoet. En gee my die gawe, die geskenk van geloof. En God gee dit verniet vir mense. Hy gee vir gewone mense die gawe van geloof. Kom ons bid daarvoor. Ek wil saam met jou bid vir hierdie geskenk. Here, dis moeilik om te glo as jy met jou oë leef en met jou ore leef hier na buite toe. Toe Petrus die golwe sien en die wind hoor, toe sink hy. Toe kon hy nie meer in geloof loop nie. En soveel van ons sink, Here. Ons sink as ons na alles luister en lees en hoor wat om ons gebeur. Daarom kom bid ons, gee ons die gawe van geloof, die gawe van redding, die gawe van om te weet, God het my lief, my sonde is vergewe en hy sal my nie net los nie, hy is lief vir my. Here, skenk vandag vir mense daai gawe van bonatuurlike geloof. Dankie daarvoor, Here. U laat ons glo in u goedheid. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou ook nooi na ons erediens toe. Jy kan môre kyk aan na SABC2 om 11:00 of jy kan die dienste stream. Gaan kyk gerig op die app, Facebook en al hierdie plekke en dan volg jy die dienste saam met ons. Goed gaan. Sien jou weer.